Helemaal baie dankie, Andrew, en baie welkom allemaal van julle. Dit is vir my regtig so voorreg om met julle te kan praat, en het is so besondere voorreg om in Afrikaans te kan preek. Ek wonder of julle dit besef, hoe wonderlike taal ons het, en is dit lekker om in Afrikaans te kan praat. So, ek wil vanoggend met julle een beetje praat, een paar gedagtes deel rondom wysheid vir moeilike tye. En kom ons vraag net die Here se seën voor ons begin. Ons Vader, ons sê vir U dankie, Here, dat ons U kan verwelkom in ons bijeenkomst. Dankie dat afstand vir U geen saak maak. Dankie, Here, dat U buite tyd en ruimte lewe. Ons is daarin beperk, maar dankie dat U nie daardeur beperk word. So Here, dankie dat waar ook al oor die land en die wêreld ons mag bevind, wat ons saamkom, dan is U daar, sê U woord. En ons wil U verwelkom, Heilige Gees, met oop arms, met ons hele hart, dat U in elkeen van ons se harte werk vandag, dat U ons opwek, Here, en vul met U lewenskrag. Dit bid ons in die naam van Jesus. Amen. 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 Right, ek gaan nou vir julle 'n klompie tekste lees hier uit Spreuke uit, maar ek gaan dit uit die Passion Translation lees. Ek kan net sê dat neem wel kennis dat die Passion Translation is soos byvoorbeeld die boodskap en so, en is eintlik 'n parafrase. So, maar hy is baie akkuraat vir al hierdie gedeelte wat ek vir julle lees. Ek het die Hebreëse goed bietjie gaan oplees en hy is baie akkuraat, so ons kan regtig daaraan luister. En ek wil net, voordat ek nou begin lees, vir julle bemoedig met die woord en net sê, weet, as ons kyk na Psalm 23 byvoorbeeld, hy is die goeie herder, dan is dit vir my so onomwonde gestel, dat die Here dra jou en my so belang op die hart. En hy wil hê dat het met ons moet goed gaan. Hy wil steeds vir jou die goeie herder wees. En ek wil jou regtig net bemoedig en vir jou sê, moenie dink dat die Here is onkant gevang deur hierdie hele situasie waar binne ons in die wêreld ons bevind nie. Jy weet, as hy sê hy is die goeie herder, dan verwys hy terug na daai dae wat Dawid het geskryf het, en soos julle almal sekerlik weet, het die herder daardie tyd voor die skaap geloop en hulle het hom gevolg want hulle het sy stem geken. So dit beteken dat die herder arriveer by die moeilikheid nog voordat jy daar kom. Jy is nog nie eens bewus daarvan nie, dan is die herder alreeds daar. En dit is vir my so bemoediging om net te weet dat ons herder, ons wat die Here dien, jou herder is nog steeds jou goeie herder. En hy is nie onkant gevang nie. Hy was daar, hy was bewus van al hierdie goed, nog voordat ons eers kon droom daarvan. Want wie van ons sou gedroom het dat 2020 so 'n jaar sou wees? En wie weet wat hou 2021 vir ons in? Maar die wonderlike ding is die Here lewe en hy is getrou aan sy woord. En ek wil nou vanmôre 'n bietjie oor wysheid praat, en hierdie wat ek lees is deur Salomo geskrywe. En net om vir jou te wys dat wysheid is nooit losstaande van die dien van die Here nie. Wysheid is nie 'n entiteit op sy eie nie. Want weet julle, die tragiese verhaal agter hierdie wat ek vir julle lees, is dat Salomo, wat dit vir ons geskryf het, aan die einde van sy lewe het hy self die spoorbuister geraak. En dit het gebeur omdat hy hom nie gehou het by sy eie wysheid wat hy neergeskryf het, en hy het nie aangehou om die Here te dien nie. En omdat hy nie die Here geëer het nie, het hy dit verloor. Dit is eintlik net so tragies. So dit gaan absoluut saam met die dien van die Here. Dit is wat dit beteken. Jy kan nie wysheid hê sonder om die Here te dien nie. So ek lees vir julle hier van Spreuke 1. Ek gaan lees Spreuke 1 vers 1 tot 7 vir eers. Hoor 'n bietjie mooi na elke woord wat hy sê. Hy sê, "Here are kingdom revelations, words to live by, and words of wisdom given to empower you to reign in life, written as proverbs by Israel's king Solomon, David's son." Is dit nie fantastiese beloftes nie? Words of wisdom given to empower you to reign in life.
Verse 2, within these sayings will be found the revelation of wisdom and the impartation of spiritual understanding. Use them as keys to unlock the treasures of true knowledge. Verse 3, those who cling to these words will receive discipline to demonstrate wisdom in every relationship and to choose what is right and just and fair. Verse 4, these proverbs will give you great skill, hiervan ons het dit nie nodig, to teach the immature and make them wise, to give youth the understanding of their design and destiny. Vers 5, en dit is nou vooral van toepassing op al die mannen van die woord, want hoor nou mooi praat hy met julle daar, hy sê, for the wise, dis was nou die mannen van die woord daar, for the wise, these proverbs will make you even wiser. And for those with discernment, you will be able to acquire brilliant strategies for leadership. These kingdom revelations will break open your understanding to unveil the deeper meaning of parables, poetic riddles, and epigrams, and to unravel the words and enigmas of the wise. En vraag in vers 7 die baie belangrike vraag. How then does a man gain the essence of wisdom? Hoe kry ons dit dan? I say we cross the threshold of true knowledge when we live in obedient devotion to God. Daar's die kern van die hele boodskap. Ons steek hierdie drempel oor na kennis en wysheid wanneer ons een toegewijde gehoorzaamheid aan God leven. Hy sê, stubborn know-it-alls will never stop to do this, for they scorn true wisdom and knowledge. Jo, manne, so as ons die Heere dien, dan kom ons daarby uit. Dan gaan ek aan in hoofdstuk 2, vers 1 tot 12, hy sê daar, hy sê, my child, will you treasure wisdom? Then, and only then, will you acquire it. So ek vraag elkeen van u vanmorgen die vraag, sit jy een premie op wysheid? Beskou jy dit as een prioriteit in jou leven? Weet, soveel mense gaan net eenvoudig aan in die leven en hulle doen nie bietjie moeite en neem tyd om wysheid werkelijk te kry nie. Nou kan jy wel van my vraag, wel, hoe kry ek wysheid? Wel, kom ek sê vir jou, afgesien daarvan dat jy die Here moet dien en jy moet doen wat die woord sê, kan jy begin om een hoofdstuk van Spreuke te lees en gaan het aan met dit en vat werkelijk tyd en laat die waarhede in jou insak en bid daaroor en vraag die Gees van die Here om dit werkelijk te maak in jou leven, dat het een deel van jou leven word. Dit is hoe jy onder andere wysheid kry. Hy sê, will you treasure my wisdom? Vraag wat hy vraag. Then, and only then, will you acquire it. So as het vir jou prioriteit is, dan sal jy dit kry. And only if you accept my advice and hide it within, you will succeed. Vers 2, so train your heart to listen when I speak and open your spirit wide to expand your discernment. Then pass it on to your sons and your daughters. Jy weet, omtrent elkeen van hierdie tekste is werkelijk een studie op sy eie. En is my so mooi hier wat hy sê, open your spirit wide to expand your discernment. Ons kan toch baie keer so vasgevang sit in onze boxies en ons sukkel so om bietjie nieuwe goed te bedink en toe te laat dat ons wereld een bietjie geskud word. Nou is daar een ding is wat gebeur deur hierdie pandemie, dan is dit dat ons wereld is werkelijk geskud. Nee. En is dit nie een deel van wysheid nie? Kyk nou net, nou kan ek met Henry praat, die verre Karoo en waar ook al elkeen van julle is, dis was nou wysheid, dat ons hierdie goed doen. Ons kon net sowel gesê het, nee, ons wil niks met hierdie nieuwe technologie te doen nie, en alles gaan binnenkort weer terugkeer na die normale toe, en wat het ons dan daarby gebaat? Want ons al hierdie goed verloor. So dit is een deel daarvan. Hy sê, yes, cry out for comprehension and intercede for insight.
For if you keep seeking it like a man would seek for sterling silver, searching in hidden places for cherished treasure, then you will discover the fear of the Lord and find the true knowledge of God. And now, like jy moet asseblief mooi luister na hierdie volgende drie verse, hoofstuk 2.2 vers 6, 7 en 8, wat 'n bietjie wat sê. Hy sê, wisdom is a gift from a generous God. Wow, so die goed om te weet, dat die Here wat ek en jy dien, is a generous God. En hy gee vir ons wysheid. Weet, Jakobus 1, kan jy gaan lees, sê daar, nou dit is wel binnen die context geskrywe van, want hy sê, jy moet bly wees as moeilike tye oor jou kom. Dan sê hy, as jy wysheid kort kom, vra dit van die Here, wat gee sonder verwyd. Is dit nie wonderlik nie, hy gee vir ons sonder verwyd. En net by the way, jy weet, baie mense sit net die hele tyd en kla oor die moeilike tye en die uitdagings wat hierdie tyd vir ons bring. Wel, die wysheid is, as jy wil wysheid hê, doen wat die woord sê. Wat sê die woord oor 'n tyd soos die? Lees Jakobus 1, hy sê, verheug jou dan en acht het louter vreugde, my broers, wanneer allerlei beproewinge oor julle kom. Wow, dit is so presies teenoorgestel van wat die wêreld sê. In plaas van om te murmureer en een kant in 'n gat te kry, spring jy uit en jy sê, Here, ek dank u vir die moeilike tye wat kom, want wow, daar is sommer 'n streng beloftes daarin gekoppel, wat sê, u gaan aan my karakter werk, u gaan my bring tot geestelike volwassenheid, u is met my, u bou my op, ek verbeter dag by dag, as ek hierdie moeilike tye in die gesindheid hanteer, wat u woord vir my sê, en met die perspektief vanuit u woord daarna kyk, dan kan ek my verheug daaroor en sê, bring het aan, want ons verbeter met rasseskrede, ons groei en ons word sterker by die dag. Manne, weet julle wat? Ek dink die vyand is tot die uiterste toe gefrustreerd, wanneer hy kyk na hierdie type van goed wat ons doen, en dit wat ons toepas in ons lewe, want elkeen van hierdie goed, probeer hy om jou van die spoor af te kry, en telke male, dan gee die Here vir ons net 'n nuwe pad, wat nog soveel beter is, en ons word net, ons groei net, en alles verbeter net, en ons verkry geestelike volwassenheid, en dan probeer hy maar weer, maar dis die waarheid van die woord, hy sê, as ons net doen wat die Here vir ons sê, dan sal ons elke keer meer as oorwinnaars wees, dis nie fantastisch nie, so, ek preek sommer, maar kom dat ek verder lees, voor ek nou daar vasthak, hoor bietjie, hy sê, wisdom is a gift from a generous God, and every word he speaks is full of revelation and becomes a fountain of understanding within you. Elke woord, manne, wat die Here spreek, dra hierdie kapasiteit. Elke woord van die Here bevat die krag om jou meer as 'n oorwinnaar te maak. Elke woord bevat die wysheid om die Satanse planne teen jou lewe, teen jou besigheid, teen jou verhouding heeltemal te kelder. Dis die krag wat in elke woord van die Here lê. En ons hoor hom deur sy gees, maar ons lees ook sy woorde in die Bybel. Hoor vers 7 en 8. Hy sê, for the Lord has a hidden storehouse of wisdom made accessible for his godly lovers. Ek hoop jy is lief vir die Here. En jy moet 'n bietjie gaan dink daaroor. As jy regtig lief vir die Here. En ek vra dit met alle respek teenoor die Here, maar is jy nog verlief op die Here? Jy weet Paulus vergelyk nie vir net die hele saak, die verhouding wat ons met die Here het, met 'n huwelik nie, nê, daar in Efesiërs 4, wat hy so mooi daaroor skryf. Ek sê altyd vir mense, weet jy manne, en ek weet, dit kan 'n redelike uitdaging wees, dit is jou verantwoordelikheid, om te sorg dat jy heeltyd verlief bly op jou vrou. Nee, gaan dink 'n bietjie daaraan. En natuurlik ook jou vrou se verantwoordelikheid om te verlief te bly op jou. Maar weet jy wat, dit help baie as jy die regte goed doen, nê. Maar weet jy, dit is 'n absolute besluit, 'n definitiewe besluit wat jy moet neem, dat die Here vir jou nooit maar net gewoon raak nie.
Hoe doen jy dit? Wel, weet jy wat? Jy fokus op die goedheid van die Here. Jy dink elke dag daaraan. Jy praat daaroor. Jy bid daaroor. Wanneer jy so in jou kar ry, dan sê jy dankie Here vir die goedheid wat net geen einde het nie. Dankie dat ek vandag kan lewe, dat ek kan opstaan, dat ek kan asemhaal, dat ek kan sien, dat ek kos het om te eet. Here, dat ek U kan ken. Wow, Here, ek sien so uit na ewigheid saam met U. Ek kan nie wag om U te ontmoet nie en te sien wie U werklik is nie. En so gaan jy aan en aan en aan, en so blaas jy die vuur van die verliefdheid in jou op, so dat jy die hele tyd net absoluut verlief kan wees op die Here, want dit is precies wat die Here wil hê. En dis wat hy hier sê, for God's lovers, for his godly lovers, hy sê, he becomes your personal bodyguard as you follow his ways, protecting and guarding you as you choose what is right. Vers 9, then you will discover what is just, proper and fair, and be empowered to make the right decisions, luister nou hierdie, as you walk into your destiny. Wow, manne, ek wil vir jy sê, as ek so kyk na die foto's wat hier na my toe kyk, en ek kyk na my eie ene hier op die skerm, dan besef ek dat miskien is die meeste van ons al verby 30 jaar, ne? En miskien verby 40 of 50, en ek het al gevind dat baie mense wat een bietjie ouder word, hulle kom amper in een moe houding van, weet jy, ek moet nou maar net survive, ek moet maar net oorleef. Weet jy wat, hy sê hier, hy sluit hierdie vers 9 af, want hy sê, as you walk into your destiny, manne, en ek wil jou aanmoedig, die feit dat jy lewe vandag, beteken die Here het een doel met jou lewe, al is jy 90 jaar oud, al is jy 100 jaar oud, die feit dat jy nog op hierdie aarde lewe, beteken die Here het een plan met jou, en hy wil jou gebruik, om iewers vandag een verskil te maak, en as jy die perspektief begin sien, dan verander jou lewe, ook sommer. So hy sê, hierdie wysheid gaan jou help om in hierdie destiny wat die Here vir jou het in te loop. Vers 10, hy sê, when wisdom wins your heart and revelation breaks in, true pleasure enters the soul. If you choose to follow good counsel, divine design will watch over you and understanding will protect you from making poor choices. Ja, dink net 'n bietjie as ons hierdie goed gehad het toe ons 20 jaar oud was, nê? As ek so terugdink aan al die poor choices wat baie van ons gemaak het, miskien praat ek net van myself. Vers 12 sê, it will rescue you from evil and in disguise and from those who speak duplicities. So die wysheid sal jou red, ook van hierdie mense, wat al teen jou is. En dan, die laaste tekst in hoofstuk 2, wat ek wil lees, is vers 21, hy sê, for all my godly lovers will enjoy life to the fullest and will inherit their destinies. Manne, is dit nie ongelooflik om net te dink aan al hierdie wysheid wat daar lê. En ek wil jou aanmoedig vanmôre. Hierdie wysheid is vervleg met die Here Jesus Christus. Paulus sê in 1 Korintiërs 1 vers 30, hy sê, God die Vader het Jesus vir ons die wysheid van God gemaak. Jy kan gerus daai deel gaan lees. So, wysheid is nie 'n losstaande entiteit nie. Wysheid is nie iets, ware wysheid is nie iets wat mense wat nie die Here ken werklik kan hê nie. Hierdie wysheid, goddelike wysheid, is verborge vir ons wie die Here lief het, ons wie die Here dien. Hy gaan lees gerus ook 'n bietjie in Jesaja 11 vers 2, wat hy praat van die sewevoudige manifestasie van die Gees van die Here, en luister net na hierdie paar woorde wat in daai tekst staan, in die Afrikaans, die woord wysheid, die woord insig, die woord raad en sterkte, kennis en eerbied, dis alles wat daarin staan, wat hy sê, wat die Gees van die Here vir jou gee, wat die Gees van die Here in jou is, so Jesus is die wysheid van God, hy is op 'n manier wat ek en jy nie kan verstaan nie, is hy die lewende woord. Julle onthou ons wat Johannes, wat natuurlik die volgens my die heel diepste insig in hierdie goed gehad het,
skryf en hy sê, in die begin was die woord, en die woord was God, en die woord was by God, en hy gaan aan, hy skryf van Jesus, so hy is die woord van God, manne, en hy is die een wat jou voel met hierdie wysheid, hy is die een wat hierdie wysheid vir jou oopmaak, om in hierdie tye te lewe, jy weet, ons is nie hopeloos nie, ons is nie aan onsself oorgelaat nie, die woord gee vir ons die kennis van hoe om tye soos hierdie te hanteer, hoe om jou verhouding met die Here te hanteer, hoe om jou verhouding met jouself te hanteer, hoe om jou verhouding met jou vrou, jou kinders, jou medemens te hanteer, hoe om jou verhouding met geld te bestuur, hoe jou verhouding met alles rondom jou te bestuur, al die sleutels van hierdie kennis lê in die woord van God, as ons het net wil begin doen. So, dit lê daar, en ek wil vir jou sê, ons wil die Here dien, ons kan nie die perspektief, dieselfde houding hê, wat die mense van die wêreld hê nie. Ja, ons sien wat gebeur, maar weet jy wat, ons gryp dit al met al twee hande, want ons Here lewe, ons meester lewe, die goeie herder lewe. Die vraag is, is hy jou goeie herder? En ek wil jou aanmoedig, as hy nog nie jou goeie herder is, jy maak seker dat jy maak om jou goeie herder. Kleef hom aan, hardloop na hom toe, leer hom ken, praat met hom, raak verlief op hom, val in sy woord in, praat met hom soveel as wat jy kan, en ek vir jou sê, hierdie 2021, gaan nie vir jou een nachtmerrie wees nie, want kom ek sê vir jou, vanuit die wêreldse perspektief, kan hierdie 2021 dalk een paar uitdagings meer hê as 2020, en ek vermoed amper dat ek gaan so wees, maar weet jy wat, dit is goeie nuus vir jou en my, want dit beteken, ons leef in die uitspeel van die eindtye, is dit nie wonderlik, man. En ons kyk uit daarna dat die Here weer kom. Ons kyk uit na die voltooiing, die volending van hierdie tyd. Maar terwyl ons hier is, leef ons met 'n lied in die hart. Maak ons 'n verskil waar ons gaan. Vervul met die gees van die Here, vol van die wysheid van die Here, en ons skyn die lig van die Here waar ook al ons loop. Amen. Ek hoop dit beteken vir julle iets. Kom ons vra net die seën van die Here daar. Vader, ons sê vir u so dankie, wanneer ons so in u woord kan betrokke raak, en lees van u woord, wat 'n blydskap is dit nie, Here, en ek wil net bid, Here, vir elke man wat vanmôre luister, al hierdie manne van die woord, verspreid oor hierdie land, verspreid oor die aarde, dat elkeen van ons, Here, want ek beskou myself ook as 'n man van die woord, Here, dat u woord ryklik in ons sal woon vandag, dat hierdie woord in ons sal wees, 'n brandende vuur van die gees van die Here. Here, dat ons die geur van die lewe versprei waar ons gaan, dat ons hoop bring vir die hopeloses, dat ons 'n impak maak, dat ons die geur van Jesus sal bring. Bid u seën oor elke man en sy vrou en sy kinders en sy kleinkinders in die naam van Jesus van Nazareth. Amen. Amen. Baie dankie, André. Soos altyd, dit is so voorreg as jy by ons kuier en as jy ook vir ons die woord bring. Jy het soveel energie. Ek sit net nou en dink, as met die eindstryd saterdag, as daai twee spanne nou weet wat's goed, dan gaan hulle vir jou in die kleedkamer kry voor die tyd om vir hulle spanpraatjie te gee, want jy het 'n manier om regtig mense te bemoedig. Baie dankie, André. Seën ook vir jou in jou eie gemeente daar, vir die werk wat julle doen, al die uitdagings wat julle ook het, mag die Here ook vir julle seën, en weer eens baie dankie ook vir die goeie verhouding wat ons oor soveel jare ook al het met jou kerk en julle ondersteuning, baie dankie daarvoor. Dankie Andrew, voorreg en 'n plesier. Ja, sy. Manne, ek gaan geleentheid gee, dat ons sommer so 'n bietjie insette gee, en bespreking, so as julle voel julle het 'n inset wat julle wil gee, asseblief, onthou net om te unmute, en as jy dalk 'n hond het wat vreeslik blaf, of wat ek al daar so, as jy klaar gepraat het, unmute dan maar net weer, so dat ons net seker maak, hierdie audio wat uitgaan op radio, dat het nog steeds duidelik is. So baie dankie vir julle, ons hoor graag ook wat sy inset het van julle. Andrew, goeiemorgen, dit is Davie, hierso, ek kan nie myself unmute, dat ek myself kan sien nie, ek het nog nie heeltemal daai knoppie nou weer ontdek nie. Wat 'n wonderlike voorreg, André, om vanmorgen jou te hoor, en
absoluut die inspiratie van die Heilige Geest te kan beleef, dier iemand wat homself oopgemaak het. En ek denk die groot sleutel hier is die sleutel. Je weet, ek sit so en denk en ek hoor wat jy praat, en dan besef ek dat die gever van wysheid is die Here. Dat hy gekom het en hy kom en hy maak homself oop en hy sê vir Salomo, Salomo, vra net wat jy wil. Hy sê vir Salomo, Salomo, ek gaan vir jou gee. Nou dink 'n bietjie mooi, hoe maak die Here homself oop deur te sê, vra wat jy wil. Ek bedoel, as hy nou 300 Ferraris gevra het, het hy dit gekry. Maar hy het nie, hy het wysheid gevra. En ek dink dit is een van die grootste sleutels in die hele wêreld tot sukses. Want die oomblik toe hy wysheid vra, toe maak hy homself oop dat die Here sy lewe moet inspireer. Dis hoekom Spreuke het uitgevloei uit hom uit, want Spreuke kon nie uit 'n mens gekom het nie. Spreuke kom van die Here af. En dit is so amazing dat dit is so, dat ons moet elke dag in ons lewe vir wysheid bid, want wysheid vir my se definisie is dat jy toelaat dat die Here jou besluite sal neem. Want jy sien, ek het kennis, maar God het wysheid. En ek wil net iets sê, terwyl jy so praat, sit ek daar en dink, ek dink die Here was so opgewonde toe Salomo wysheid gekies het. Hy was so opgewonde dat hy vir homself die jackpot gegee het en hy het gesê, net omdat jy wysheid gekry het, sal ek nog vir jou gee kennis, ek sal jou dit gee, ek sal jou dit gee. So, die Here het 'n groot package in sy hand, as jy vir wysheid vra. Maar dan gee hy vir jou die complete package. En kyk net wat het hy vir Salomo gegee. Hy het Salomo, die slimste ou, in die hele wêreld sy geskiedenis gemaak, net omdat hy wysheid gevra het. En ek dink, dit is vir my so wonderlik, dat God kom, verskoon my, openbaar hom aan Salomo en sê, vra net wat jy wil. En ek dink hy het hoog in die lig gespring toe hy gesê het, Here, net wysheid. En ek dink, vandag het ons 'n stukkie wysheid gehoor van wat Salomo gevra het. En ek dink, Andre, jy het vandag 'n groot sleutel net weer vir ons gegee. Want wysheid gaan oor, it's not about me, it's all about him. Wysheid beteken, as jy in 'n krisis is, dan gaan jy op jou knie en sê, Here, this is not about me, it's all about him. En ek dink, Andre, jy het vir ons fenomenale dinge oopgesluit. Ek wil net vir jou dankie sê. Sommige, terwyl ek op die lig is, ek is so bly en vreek, en almal van julle wat ingeskakel is, man, wat 'n voorreg weer vanmôre om net weer kan deel wees van manne wat gebid het. Dankie dat julle vir my gebid het. Leonora is soveel beter. Die afgelope 2 dae het ek weer 'n mens by die huis wat normaal amper net funksioneer en wat net weer gisteraand het sy vir die eerste keer vir ons heerlike kos gemaak. Man, ek is so dankbaar. Die Here was vir ons goed. Dankie vir julle. Ek waardeer julle meer as ooit in my lewe. Dankie. Baie dankie Dawie vir jou inset ook. Ons is so bly dat jy en Leonora ook beter is. Willie Pretorius, miskien wil jy ook vir ons 'n bietjie sê hoe gaan dit daar met daai idee en met julle ook? Dankie. Onthou net om te unmute Willie. Willie, jy moet net unmute. As jy kan jy my nou hoor? Ons hoor, dankie. Dankie Andrew. Ek is soos Dawie, ons is maar nog dom met hierdie mute en unmute tegnologie, maar is heerlik om saam in te skakel met manne van die woord. En baie dankie vir die woord vanoggend, Andre. Ja, ek het net om aan te sluit 'n vriend wat in Komati Poort is, Kobus. Ons het ook gepraat en die Here het ook op ons hart gelê, ons wil ook bietjie net delf in die wysheid van Salomo te gaan lees en dalk elke dag net 'n hoofstuk te lees soos wat die maand gaan. Elke dag net 'n hoofstuk te lees oor wysheid, want dit is wat ons nodig het. Elke dag is die wysheid van die Here, veral ook in hierdie tydperk waarin ons bevind. So baie dankie, ons skakel saam met dit in die wysheid van die Here, saam met manne van die woord. Ja, ek wil getuig net dat die Here goed is saam met Dawie. Heidi is baie baie beter. Ek sê vir my vriende, sy begin al vir my weer orders gee, en die jobkaart word weer geskryf, so nee, my vrou is weer gesond, dit gaan baie goed, ek was ook so bietjie verkoue, en so ook so bietjie griep gehad, en ja, alles is nou weer gesond, hier so by die huis, ons funksioneer weer mooi, dit is regtig 'n groot getuienis, Heidi, kom ek sê vir julle, sy was baie siek. Andrew, ek wil vir jou sê, my vrou het seker vir 4 dae, 5 dae, het sy gelê, sy was pap,
pap in die bed. Sy kon skaars haar kop optel. En Andrew, dan kom hom by ons by 'n plek waar sy vir my vra, gaan ek dit maak? Gaan ek dit maak? En dit was 'n baie ernstige situasie waardeur die Here ons gered het. Ek sê vir jou, ons het uitgeroep na die Here en gehuil voor die Here en vasgehou aan die woord van die Here en vertrou dat hy ons geneesheer is en dat hy ons wonde en ons siektes op hom geneem het aan die kruis van Golgotha en weer net die waarheid en die lewe van 'n liefdevolle vader ervaar het hier in ons huis en hoe dit 'n mens weer laat fokus op die waarde van om 'n kind van die Here te wees en hoe dankbaar ons kan wees en is om sy kinders te wees en te weet dat daar lewe is wat oor ons uitgeroep is en oor ons uitgespreek is en dit wat ons verklaar, dit wat uit ons mond uitkom, is lewe en ons kan lewe deur die geloof, die regverdige sal deur die geloof lewe, sê die woord. En wat 'n getuienis om te kan verklaar dat die Here vir Heidi aangeraak het en dat sy gesond is. En dankie vir manne van die woord wat saam met ons in die geloof gestaan het en saam met ons gebid het en vasgehou het. Elke keer as ek met jou praat dan hoor ek hoe bid julle saam met ons. Andrew, baie dankie. Ons waardeer elke gebed van elke man wat saam met ons gestaan het en ook vir Dawie. Heidi het so gehuil oor en as ons saam bid oor Leonor wat net saam gebid het en dankbaar was dat sy ook gesond is. Ons was so opgewonde om te hoor dat sy ook weer op die been is en sterk is en gesond is. En hoe dankbaar is ons om familie te wees, broers en susters in die gees te wees. En ons waardeer net. Baie dankie. Baie dankie Willie vir jou inset. Ons is so bly dat Heidi ook beter is, jy ook beter is. Verlede week toe ek en Andrei gepraat het oor vanoggend se boodskap en ons Andrei gesê het hy wil bietjie praat met ons oor wysheid. Toe gaan ek terug en ek begin Spreuke lees. En is dit nie snaaks dat mens ken die Bybel sekere gedeelte het jy al hoeveel keer gelees, maar as jy weer 'n keer dit lees, dan is dit asof daar net nuwe dinge uitspring en wat vir my so wonderlik is van wysheid is dat die Here sê dit vir ons duidelik in die woord. Laat diegene wat wysheid begeer, dit vir hom bid en hy sal dit vir hom gee. So dis wonderlik en so Dawie ook gesê het, wanneer jy wysheid het, dan begin al hierdie ander dinge bygevoeg te word. Dan gee die Here dit vir jou. En daar is so groot verskil tussen wysheid en tussen kennis. Die ongeluk is baie mense ja vandag kennis na. Kennis van artikels of kennis van boodskappe wat oor WhatsApp kom of wat oom Google se wyshede raak kwytraak. Die ware wysheid is in die woord. So en dit is tot elkeen van ons beskikbaar. So dit is so lekker daaroor. Henry, jou boodskappe wat jy ook stuur in die oggende, ek het gister so geniet op die podcast. Ek is besig om so 'n bietjie herstelwerk te doen hier by my huis verf. Verlede week was dit baie warm gewees. So dit is my so lekker gewees om die podcast te luister, al die ander wat Freek ook opgesit het. Man, dit is so 'n wonderlike manier om te luister na die woord in jou kar of waar jy ook al is. So doen dit gerus manne. Vat daai in en stuur dit ook vir ander mense laat hulle dit ook kan deel. So Henry, deel 'n bietjie met ons ook oor die wyshede wat jy ook op die oomblik deel. Die besigheidsbeginsels en die ander sake. Dankie Andrew. Ja, as ek bietjie kan bysit, paar dingetjies wat ek al oor die jare geleer het oor hierdie hele ding van wysheid. As jy kyk daarso, hoofstuk 2 wat ander gelees het, as 'n plekjie, weet hy, sê ons moet daarna soek, ons silwer en goud soek, in ander woorde, daar's 'n smag na wysheid. En dan sê dit op 'n plek, dit sê daarso, en wysheid sal in jou hart inkom. Wysheid sal in jou hart inkom. In ander woorde, die bron van wysheid is nie van my af nie. Die bron van wysheid is van die Here en van sy woord. Hy wysheid moet in ons harte inkom. Dan word dit die benadering om wysheid te hê, is 'n benadering van nederigheid.
nie van hoogmoed nie. Dit is nie my wysheid nie, is Godse wysheid. En sodra ons oorgaan in 'n hoogmoed in, soos wat Salomo gedoen het, dan verloor ons dit. En nederigheid, die hele benadering is die hele tyd nederigheid, van die wysheid in ons hart inkom. As 'n ander punt wat Jesus maak, wat baie belangrik is, Matteus 5, 6 en 7 is natuurlijk die bergprediking, en hy eindig dit met die story van die wijze man en die dwaze man. En hulle al twee bou 'n huis, die een op 'n rots, die ander op die sand. Hulle ken die story. En die storms van die lewe kom teen baie huise, teen ons lewens. En net omdat ons ons huis op die rots bou, net omdat ons gelowige is, die Here dien, beteken nie dat ons die storms gaan hê nie. Maar wat gebeur met daai storm? En natuurlik, soos julle weet, die huis wat op die rots gebou is, staan, en die huis wat op die sand gebou is, vergaan. Nou, wat is die verskil tussen die wijze man en die dwaze man, soos wat die Here daar so ons gee? Hy sê, die wijze man, in wat hoor en doen. En die dwaze man sit in dieselfde kerk, luister na dieselfde boodskap, maar hy hoor en hy doen nie. Dis die verskil. In ander woorde, ons reageer op die woord, ons sê, Here, hier is u woord, en ek gaan my lewe in orde kry, in lijn met die woord, daar is waar die wijsheid is. So ek toch, ek net daai insig gee, op 'n woensdagoggend praat ek nou oor wijsheid vir besigheid, so ek besig met vreke, hele reeks elke woensdagoggend. Ja, prys die Here vir die wijsheid wat hy vir ons gee. Okay. Baie dankie, Henry. Manne, ander insigte van julle af? Ja, manne van die woord, ek wil ook iets bijdra. Op die screen is het nou Natalia, maar dit is nou Samuel wat praat. Ja, en baie dankie vir Pastor Andre vir die woord van môre. Dit het my ook baie laat denk, want vir hierdie tyd van die pandemie het een man baie nodig om wysheid te gebruik. Want as een man nie wysheid gebruik nie, dan sal alles tot een mislukking kom. En ek het gedink aan A ou wat besig is om te verdrink, as iemand nou, as ek nou besluit, nee, kom ek spring in en help hierdie man, dan moet hy ou nou baie kalm wees. Dan sal ek hom veilig tot by die waal bring, of by die kan uitbring. Maar as die ou nou woel en te kere gaan en op my greep, dan is ons altyd se lewe in gevaar. Maar as hy nou kalameer en niks maak nie, dan het ek die vryheid om hom op my skouer te gooi, om hom na veiligheid te bring. So, die pandemie is net so. Dis nou een gevaar waarin ons is. Maar as ons nou moet paniek en vrees, en hoe ek sal, die corona sal my dood, maar ek sal siek word, en al hierdie dinge, dan kan die Here ook niks maak nie. Soos Pastor Andre in die begin gepraat het, van die goeie herder. So, man het nodig om net baie kalm te wees. En die goeie herder sal deur die Heilige Gees vir ons lei en ons sal wysheid gebruik om dinge te hanteer in hierdie tyd. En wysheid gaan gepaard, baie dinge, wysheid gaan gepaard met kennis en met verstand. So met ander woorde, ons gebruik nie net wysheid alleen nie, nou die kennis kom in, ons verstaan hoe om dinge te hanteer. So, ek sê ook baie dankie vir Pastor Andre vir die woord van môre. Dis 'n groot seën. Dankie Samuel, dis vir ons 'n voorreg om ook met jou te praat daar uit die verre Ouwamboland in Namibië, en wees ook 'n ligdraer daar, ons hoop jy kry genoeg reën ook daar in die mooie Namibië. Dis lekker dat jy vanoggend ook saam met ons kuier. Manne, ander insigte van julle af? Ek gaan sommer 'n bietjie kans gee, dat ons het nog so 15 minute vir gebedsversoeke, laat ons bietjie met mekaar deel gebedsversoeke, en dan kan ons sommer so 'n bietjie lekker saam bid. Ek het vir julle so ruk terug, het ek vir julle die gebedslys uitgestuur van mense wat die COVID-virus het,
Ons het nou terugvoer gekry van Dawie af en van Willie af, laat het met hulle goed gaan en met hulle vrouwens, laat het baie beter is. Ons eie seun wat COVID gehad het, is ook gezond. Ons het gehoor van pastoor Dirk Koekemoer, wat ook nou gezond is. Baie mense het maar nog so'n bietjie newe effekte van moegheid enzovoorts, maar ons dank die Here dat het soveel beter gaan. Elsa van der Berg, wat ek vir julle gesê het, sy gaan nou, ek dink al vir die 7de week wat sy ingaan, sy is nog steeds in die ICU, sy is baie siek, sy is kritisch, maar hom stabiel is die terugvoer. So asseblief, bid vir ook, dis toevallig haar man Roel se verjaarsdag vandag, en ons wil ook aan hom dink in hierdie dag, wat sonder sy vrou moet hierdie dag vier, maar nou, daar is soveel ander, daar is mense wat ons van hoor, wat nog steeds in hierdie tyd groot bekommernis het, oor hulle geliefdes, daar is mense wat, wat in hierdie tyd baie hartseer ervaar, met geliefdes wat afgesterf het, daar is ook mense wat hulle werke verloor, sommer baie nood en swaar kry. Toe ek gister met Kaffi gepraat het met die hulpproject, toe sê sy vir my, dit is nie dat die mense minder raak nie, die mense raak meer wat elke dag aantree vir kos, so dit is regtig 'n groot behoefte in hierdie tyd, en dankie ook, dat ons as manne van die woord, elkeen van ons op ons eie manier kan betrokke wees, om ook ander te help en ook te ondersteun. So manne, ek wil vra as daar ander gebedsversoek is, onthou net om te unmute, as jy dit vir ons gee, dan kan ons net en sommer lekker saam bid daar oor. Andrew, ek wil graag vra dat ons vir Johan Fourie gaan in, hy sla in die hospitaal vir 'n rugoperasie, baie ernstige rugoperasie. Ek dink hy word woensdag, dis môre word hy geopereer, so ek wil graag vir Johan Fourie voor die Here bring, vir 'n suksesvolle operasie, dat hy 100% sal herstel na die operasie. Dis my eerste gebedsversoek. My tweede een is, ek wil graag die Here vertrou om by die kinderhuise oor die land te begin bedien. Kinderhuise waar kinders sit in weeshuise, wat hulle nie mag uitgaan nie. Hulle bly in die weeshuise, in die kinderhuise, dat die Here vir ons deure sal oopmaak, dat ek daai kinders kan gaan bedien met die liefde van Jesus. Hoi, dankie, Willie, ek het dit so, maar na ander gebedsversoeke? Ja, hier van my kant af, Wynand hier so. Hier by ons is Bani Barnard, ek dink baie van julle ouens ken hom. Hoe goed het Bani, hy is nou al sy 4de, 5de week in die COVID in. Hy stoei, hy beklei, dan gaan het beter, dan gaan het slechter. Ek dink hy is op die oomblik nog steeds op 'n ventilator. So kom ons droom ook aan die Here op en vraag vir sy spoedig en volkome herstel. Dankie, Wynand. Ja, ek wil ook 'n versoekie gee. Ek wil net gebid vir my skoonma. Ek sê is nou baie oud, sy is oor die 80 jaar, maar sy in en uit die hospitaal, maar sy bly by die village. So elke keer as sy siek word en in die hospitaal opgeneem word en ons land word, daar kom bly sy by ons, dan herstel sy, dan is sy reg. Maar as sy weer village terug gaan, daar raak sy so siek, nou die hart, die probleem is nou die hart. So ek bid net, ek vraag gebid vir haar vir die hart, dat die Here moet intree in, dat die lichamelike toestand moet verander, dat sy moet versterk weer sterk word. Dankie Samuel, ons sê dit so. Ja, haar naam is Matthias. Matthias. Ja. Goed, ek sê dit so, dankie. Manne, ander gebedsversoeke? Goeiemôre Andrew, môre manne. Môre Pieter. Andrew, ja, dis wat 'n voorreg om weer eens my suster Sorina voor die Here se voete te kan lê. Soos julle weet is dat sy is nou al 'n paar jare sy gediagnoseer met 'n baie ernstige breinkanker en sy het die dokters is op so 'n stadium wat hulle nou niks meer vir haar kan doen nie. En my gebed of my versoek is dat ons sal bid vir haar rustigheid en vrede in haar hart.
in die moeilike tye wat sy moet nou mee worstel. Dankie, Andrew. Dankie, Pieter. Sarina, bly op ons gebedslys. So baie seën en sterkte ook vir julle met die pad wat julle ook saam met haar stap. Baie dankie. Kan ek miskien net ietsie also vir Pieter sê, my neef, Kobus Moller, sy vroukie het breinkanker gehad en baie erg die dokters het uiteindelik vir hulle gesê, nog niks vir hulle kan doen nie, sy 3 maande om te lewe. En toe besluit Kobus om alternatiewe medikasie en dinge met haar te doen, met ozone en verskillende dinge. Vita het vir 13 jaar geleef. Goeie lewe gehad, saam met hom oor see gegaan en so aan. Die kanker in die brein het net so gestop. Daar was geen meer verwikkeling daar nie, vir 13 jaar het sy langer gelewe. Al die dokters het daar net meer wat hulle kan doen. So, ek noem het net, Kobus contact met onderhede gee, dat jy met hom kan gesels. Dankie, Henry. Baie dankie, Henry. Ek sal jou kontak. Manne, ander gebedsversoeke of iets wat julle wil hê ons moet oor saam bid? Ek dink ons kan die Here ook dank vir die wonderlike reën wat daar val. Dis goed dat ons bid vir mense wat siek is of nood is, maar ek dink kom ons bid ook vir die Here en ons eer hom vir die wonderlike reën. As ek so kyk na die foto's, mooi foto's wat Henry gestuur het, daar by daai mooi van haar Kloofdam en ek sien oralste, dan is dit so wonderlik om ook te sien hoe die Here ons kinders vir haar naby Parys boer, as ek sien hoe stuur hulle foto's van hoe mooi is dit met al die baie reën wat hulle al kry, dis wonderlik. So kom ons dank die Here ook vir die wonderlike reën. Andrew, ek het kontak met boere in baie plekke van die land en baie van hulle het pragtige reën gehad. Ons baie dankbaar vir is. Is boere in die Bosmanland en naby Brandvlei wat nog geen reën gehad nie. Regtig desperaat is. Ons vir hulle kan bid dat die Here daar ook in daai areas dit sal reën. Dankie, Andrew, ons doen so. Andrew, as ons net vir Johan Strauss op ons gebedslys kan plaas, asseblief, Johan Strauss, hy is 'n boete daar van Brakpan, en hy is ook krities, COVID krities in die ICU, ek weet nie of hy gisteraand gemaakt het nie, nog nie gehoor nie, maar hulle moes hom al een keer, ek weet nie wat is het in Afrikaans, hy het toe resuscitate hom. Ja. So, hy is maar in een baie moeilike situasie. Goed. Manne, enige ander gebedsversoeke? Goed, ek dink kom ons bid sommer lekker saam. Dawie, kan ek vir jou vra, laat jy dan net vir ons sal afsluit asseblief. As ons dan klaar is, kom ons gee kans vir so 'n paar gebede en dan kan Dawie vir ons afsluit. Kom ons bid sommer lekker saam. Dierbare Here, baie dankie vir vanoggend. Dankie dat ons so mooi woord, vars woord kon gekry het van pastoor Andre rondom wysheid. Here, ons bid hierdie wysheid in elkeen van ons harte, Here, dat dit deel sal wees van ons lewens in hierdie dag en die week wat kom. Help vir ons, Here, om met daardie wysheid, Here, ligdraers te wees vir U. Dat U liefde deur ons sal werk, Here, na ander toe. Here, dat ons regtig ook sal betrokke raak by ander wat in nood is. Here, al is dit net deur gebed, al is dit net deur 'n telefoon oproep. Dankie dat ons vanoggend kan saam bid, Here, vir soveel gevalle van mense wat siek is, Here. Dankie dat U liefde groot is, Here, dat U die groot geneeser is. En Here, dat niks gebeur buite U wil nie. Daarom wil ons ook vanoggend bid, Here, vir Johan Fourie, waar hy gaan met die rugoperasie, Here, dat U vir Johan sal seën. Hy is ook 'n boeta wat lief is vir U. Raak hom aan, Here, met U liefde, dat het met hom sal goed gaan. Ek bid vir Elsa, Here, wat al so lank siek is met die COVID. Ag, Here, wil U asseblief ingryp daar, Here. Wil U vra genesing bring, Here, waar sy so krities siek is, dat het sal goed gaan.
Dank je Vader, dat ik kan bid voor Willy, die wonderlijke werk, wat Willy doen, Jere, met sy bediening, samen die wenspan, Jere, dat sy behoefte om bij die kinderreise uit te komen, hy het een groot passie daarvoor. Willy die deure vir hom oopmaak, Jere, dat hij ook daar sal kan bedien. Ek bid vir Bani Barnard, Jere, wat Wynand gesê het, wat die COVID het, Jere, dat hij ook zal genees, dat het ons zal goed gaan. Ek bid vir Samuel se skoonma, vir Matthias, Jere, dat het daar sal goed gaan, waar sy sukkel met haar hart, waar sy al gevorderde ouderdom is, dat die liefde ook vir haar sal toevou. Jere, ek bid besonder vanoggend vir Sarina, Jere, sy kom al so lang met die breinkanker, Vader, wil jy asseblief vir haar rustigheid en vrede gee, Jere, die pad wat sy stap, Jere, dat sy regtig, Jere, u troosting en u liefde sal ervaar in hierdie moeilike tyd. En Jere, soos wat Henny ook getuig het, Vader, daar is ander gevalle waar daar wonderlike genesing of stabiliteit gekom het. En Jere, ons bid, as het in u wil is, Jere, dat u ook vir haar sal moontlik maak, dat u ook vir haar sal toevou, Jere, en dat sy ook in hierdie moeilike tyd van haar, Jere, sal vrede en rustigheid kry. Ek bid ook vir soveel ander mense, Jere, wat in hierdie tyd met ernstige siektes sukkel, Jere, of het nou kanker is, of hartprobleme, wat het ook al is, dat u liefde vir hulle sal aanraak. Vader, ek bid die mense waar het nog steeds droog is, daar waar Henry gesê het, en brandvlei en ander dele in die Boesmanland. Vader, as het by ons so lekker reen en het is groen en ons kry die video's van plekke waar het reen, dan dink ons het reen oralste. Maar Vader, daar is plekke waar het nog steeds droog is. Vader, ek het verlede week ook oproep gekry van die droogtehulp vir die boere daar in die Karoo, Here, waar daar steeds baie groot nood is. Wil jy asseblief ook daar, Here, mense aanraak met die liefde. Vader, ek kan net dink hoe moeilik moet dit wees vir iemand wat vir 'n paar jaar nie goeie reën gekry het nie. En die wolke bou so mooi op en dan reën het in die omgewing, maar nie by hulle nie. Here, help hierdie mense om moed te hou, Here. Geef vir hulle vertroosting en geef vir hulle moed, Here, dat hulle sal weet, Here, u sluimer of slaap nooit nie. Here, u sien vir hulle raak en u sal ook vir hulle voorsien. Vader, ek bid vir Johan Strauss, wat so krities siek is, in die ICU lê, Here, dat u ook vir hom sal genees. Vader, soveel ander mense wat in hierdie tyd baie ernstig siek is met die virus, Here, dat hulle aan sal raak. Vader, dat u sal wees met dokters en verpleegsters en hospitaalpersoneel, nooddienspersoneel, allemaal wat in hierdie tyd, Here, so hard werk om mense te versorg en te bedien. Raak vir hulle aan, Here, en seën vir hulle. Dankie dat ons hierdie dinge vanoggend in u naam kan vra. Here, u is ons Vader, ons Koning en ons Skepper. En aan u, Here, bring ons al die lof en die eer en die aanbidding. In Jesus se wonderlike naam bid ons dit. Amen. Hemelse Vader, wat 'n wonderlike voorreg om Andre se boodskap te kon hoor. Here, dankie dat ons 'n herder het wat voor ons uitstap. Dankie dat ons 'n herder het, Here, wat die moeilike tye eers aan ons ervaar en wat het reeds oorwin het vir ons, Here. Dankie dat ons u kan volg, Here, en ons bid, Here, vir wysheid. Ons dankie, Here, vir die vermoë om te kan onderskei terwyl ons reg en verkeerd is, Here. Want u gee vir ons die wysheid in ons hart om dit te kan doen. Here, mag gee ook vir ons die energie, Here, om die besluit wat ons uitgevoer het, voluit te kan navolg, Here. Soos ander gesê, die feit dat jy lewe beteken, dat die Here 'n plan met jou lewe het. Here, mag ons die wysheid kry, Here, om daai plan te kan sien. Mag ons die energie kry, Here, om dit te kan deurvoer. Dankie vir Boetas, Here, wat ons hande kan vat, saam kan vat, Here, wat ons meer van u kan vertel, wat ons kan ondersteun in moeilike tye, Here. Daarom wil ek ook vir u sê dankie, dankie vir soveel genade, Here, en soveel dinge wat ons so onverdiend uit die hand elke dag ontvang. Mag dit wat sleg gaan, nooit dit oorskadu nie, Here. Bid dit in Jesus se naam, dankie. Amen. Dawie, kan jy net unmute en dalk vir ons afsluit asseblief? Hemelse Vader, wat 'n groot voorreg het ons vanmôre
Here, om levendig te wees en te luister en nog een kans te kry. Vandaag is nog een kans, Here, waar ons voor u kan buig. En Here, ek hoor net een ding vanmorgen uit diep afhankelijkheid. Kom ons naar u toe, Here, ons wil so graag ons eie God wees. Ons wil so graag een beheer wees. Ons wil so graag reël. En ons wil so graag, Here, we want to do it our way. En Here, vanmorgen hoor ek net weer, wanneer ons naar u toe kom en ons bid vir wysheid, dan kom vat u oor, Here, want u ken alles. U ken die laaste dag. U ken die volgende bord kos, Here. U ken die guns en die goedheid van ons kinderse kinders. Alles is in u hande, maar Here, ons wil dit alles so stroop en ons wil het ons manier doen met vrees en met onkunde, Here. Terwijl u vanmorgen eindelijk vir ons sê, los dit vir my. Want wysheid begin by die dien van die Here. Here, ek kom in groot afhankelijkheid en in groot nederigheid naar u toe en sê, Here, help ons dat ons meer soos u sal word en minder van onszelf sal wees. Here, onszelf is ons grootste enemy. En vanmorgen wil ons net weer kom buig en sê, Here, ons breek dit af, daai stuk wat net oor onszelf gaan. Dankie, Here, vir die woord vanmorgen. Dit was soet, Here, soet soos hening. Here, ons drink dit in. Net om te besef dat u is in beheer. U loop voor ons uit. U gaan voor ons uit om hoogtes gelijk te maak. Here, help ons om die insig van die woord met wysheid te kan verstaan en te besef. Dat maak nie saak wat gebeur nie. Here, al val daar 1000 aan ons linkerkant en 10.000 aan ons rechterkant. U is in beheer. Here, gee ons wysheid vandag. U woord sê, u sal het vir ons gee. Gee ons net wysheid dat ons hierdie dag sal bestuur op u manier, op u terme. Here, op so manier dat ons sal weet, dis nie ons nie, Here, dat dit u is. Dankie, Here, vir wonderlike boetas. Vanmôre waardeer ek elke boeta van manne van die woord. Ouens wat ingekoop het in 'n visie, waar het gegaan het, dat it's all about you, Lord. Ek bid dat hierdie woord sal uitgaan, Here, dat het mense sal bekragtig, mense sal hoop gee, mense sal leer dat ons afhanklikheid is van u. Dankie, Here, vir die woord. Ek seën elke boeta, elke gebed, Here, het elke gebed gehoor vir elke sieke. En soos het die my genees het en vir die Leonore genees het, vir hy die Here, so sal jy aanhou genees, want u hoor ons, Here. U hoor ons, Here, ek weet u hoor ons. Dankie, Here, vir hierdie dag. Ons gee oor aan u. En Here, ons sal volg waar u vir ons lei. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen.